Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na differensiasie weer. Ons gaan leer hoe om bietjie moeiliker lykende vergelykings te differensieer. Hierdie vraag vra, bepaal d van y op d van x as, hier is ons vergelyking, en hier is nog 'n vergelyking. Moenie skrik vir die skryfwerk nie, as jy bepaal d van y op d van x as, dan gee hulle vir my so. Hierdie sê vir my dat ek moet die y alleen kry en differensieer ten opsigte van x. So ons kry die y alleen en dan werk ons hierdie som uit. Ek het maar eers hierdie ou aan die linkerkant gaan skryf en daai ou aan die regterkant om klaar my y hier aan die linkerkant te kry. Dan deel ons deur x kwadraat aan albei kante om die x kwadraat weg te kry van die y af. Dan maak ons die vergelyking net eers mooi deur daai x uit te haal en my x tot die mag min 2 te maak. Nou gebruik ons die reël wat sê, vat die ding in die lig, maal die ding voor minus 1 in die lig. So ons skryf d van y op d van x is gelyk aan, daai minus 2 maal die 3 is minus 6, hou die x, dan minus ons 1 in die lig, dis dan minus 3. Hulle sê baie keer vir ons om die antwoord dan met positiewe eksponente te skryf. En dan stop ons hier. So, die afgeleide is dit. Of y gedifferensieer ten opsigte van x is, en dis die antwoord. Hierso moet ons ook d van y op d van x uitwerk van hierdie som. So ons gaan ook eers die y alleen kry en dan eers hom uitwerk. So om die x hier weg te kry, deel ek reg deur x. Dan vat ek daai wortel en maak hom x tot die mag 1/2, bring daai x met sy tot die mag 1 hier onder uit en hy word x tot die mag min 1. Hou daai plus, skryf die 3 neer en bring daai x ook hier onder uit en hy word x tot die mag min 1. Dan skryf ons daai 1x neer en plus daai eksponente in die lig, dan kry ons daai minus 1/2, ons hou daai net so. Dan skryf ons d van y op d van x is gelyk aan, of vat ons daai ding in die lig, maal hom met die ding voor en minus 1 in die lig. Vat daai ding in die lig, maal hom met die ding hier voor en minus 1 in die lig. Dan sal hy so lyk. Daai minus 1/2 word met die 1 gemaal, dan word daai minus 1/2, minus 1 in die lig, dan word hy so. Daai minus 1 maal die plus 3 gee vir my 'n minus 3, en dan minus 1 in die lig gee vir my daai minus 2. As hulle vra om 'n positiewe eksponente te skryf, dan gaan ek nog met een stap aan en skryf net daai x tot die mag 3 op 2 onder die lyn in met 'n positief hier voor hom, en ons vat net daai x tot die mag min 2 en skryf hom onder die 3 in. So y gedifferensieer ten opsigte van x is dit. Stop die video en kyk net of jy jou koppie om kan kry. Moet nou nie skrik vir hierdie som nie. Hier gee hulle vir my twee vergelykings. Nou vra hulle vir my bepaal d van y op d van x. En wat hier staan beteken, kry y alleen en dan differensieer jy ten opsigte van x. So ons gaan spesifiek met hierdie ou werk, want daar is die y alleen, en dan moet ons net daai nou gaan mooi maak. So ons maal daai 2x hier in, en dan kry ons y is gelyk aan 6x min 2x kwadraat. Dan skryf ek d van y op d van x is gelyk aan, ek vat daai 1 in die lig, maal hom met die getal wat voor staan, 1 maal 6 is 6, en minus ek 1 in die lig, x tot die mag 0. So hier staan eintlik net 6. Vat ek daai 2 in die lig, maal hom met die min 2 voor, gee vir my min 4, en ek minus 1 in die lig, so hier is nou 'n enetjie hier in die lig. So d van y op d van x in hierdie situasie is dan 6 min 4x. Maar nog steeds deel van hierdie som hierbo, vra hulle nou vir my, bereken d van z op d van y. Nou kan ons sien, ons gaan met hierdie deel of hierdie vergelyking werk. Daar is die z reeds alleen en ons kan nou differensieer ten opsigte van y. Hierdie is nou nog nie die som nie, hierdie het ek net oorgeskryf, en toe wil ek net die y af hê van die 2 af, skryf ek z is gelyk aan 1/2 en ek skryf die y langs die kant. So nou vat ek die ding in die lig hier wat 1 is, ek maal hom met hierdie half, dit gee vir my 'n half, en dan minus ek hierdie 1 met 'n 1 in die lig. So ek vat die ding in die lig, maal die ding voor, minus 1 in die lig, ek het dit hier vir ons uitgeskryf. Hierdie y tot die mag 1 minus 1 is y tot die mag 0, en daarom sal dit 1 word. En dit is dan 'n half, so d van z op d van y is gelyk aan 'n half. So z gedifferensieer ten opsigte van y sal 'n half wees. Nou 'n vraag 3 vraag sal so lyk. Hulle gee vir my hierdie vergelyking en hierdie vergelyking langs mekaar. Dan vra hulle my bepaal d van z op d van x. So differensieer z ten opsigte van x. Hierdie beteken, ek moet z alleen kry, so ek vat daai ou, ek skryf hom eers, ek sê z is y op 2. Maar ons weet dat y is daai lelike ding. So skryf hierdie vergelyking oor, en in die plek van y gaan sit ek daai y se waarde. Dan vereenvoudig ek net hierdie bokant en deel daai 2 daar en daarin, vereenvoudig hom dus verder. Nou het ek die z alleen en die x-e aan hierdie kant. Nou kan ek differensieer. So nou skryf ek d van z op d van x is gelyk aan, ek vat die enetjie in die lig, maal hom met die 3 hier voor en minus 1 in die lig, vat die 2, maal hom met die minus 1 hier voor en minus 1 in die lig. So, D van z op d van x is 3 minus 2x. Z gedifferensieer ten opsigte van x is 3 minus 2x. Stop asseblief die video en kyk of jy verstaan wat hier gebeur het. Onthou asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Indien jy in 'n skoolwiskundeprobleem vasloop wat jy nie kan oplos nie, kan jy die probleem vir ons aanstuur met 'n WhatsApp foto, 'n duidelike WhatsApp foto na hierdie nommer toe. Dan sal ons dit probeer oplos en so gou as moontlik vir jou 'n antwoord terugstuur. Geniet die wiskunde.